Sjoe. Hoe gaan het met jullie allemaal? Yes, maar jullie lijken allemaal mooi vanavond in die donker. Ach, jullie vangen niet mijn joke nie. Jullie moet lachen van mijn jokes, man. En so, Tina Turner het ook hierdie week. Wie het het gezien? Tina Turner is ook niet nou meer met ons nie, na. Ja, nou denk ik zo bij mezelf. Elke keer dat ik op hierdie verhoog kom, is hulle nog bezig om te singen. Want sing ek, ek is so bang, ek sing hierdie mense uit tune uit. Jo, maar ek het daarom gedink, ek sal vanavond vir julle simply the best doen. Maar ja, ek dink daarom nie, ek gaan dit doen vanavond nie. Luister maar, lyk baie donker in hierdie plek, Bion is daar, waar is die ligte? Huh? Ja, ja, ek, is dit weer load shedding? Is julle oké nog met load shedding? Is julle oké daarmee? Huh? Ja, hulle sê, daar is een nieuwe woord wat uitgekom het met hierdie load shedding. Daar is een paar nieuwe woorde, maar ek hoop nou nie, ek gaan oor die grense vanavond met my snaam, met my sin vir humor nie, maar as een nieuwe woord vir, wanneer loudshedding kom, hulle noem het een elektrogasm. Hulle sê, dis die gevoel wat jy krijg as die ligte weer aankom. Ja. Ja, en jy weet, as die ligte by die werk afgaan, ek weet nie van julle nie, maar moet julle ook dan dinge manual, op een manual way doen. Hulle sê, toe die lei ouwens nou by die werk, moet dinge manual. Hulle speel nou tot solitair weer op een manual way. Het vat het een klein bykie langer. Ja, ons is bezig met ons preekreeks oor doel. En vanavond is ons vierde preek. Ons het die eerste keer geluister na my doel. Ons het die volgende week geluister na jou doel. Verlede naweek het ons gehoor oor ons doel. En vanavond praat ons oor Godse doel. Kan jy saam met my sê? Godse doel. Amen. Amen. So, wat is 'n doel? Ons het gesê, 'n doel is die rede vir my en jou bestaan. Nee. En 'n doel is daar om bereik te word. Nou God gaan sy doel bereik. God is God. Hy gaan sy doel bereik. Die vraag is net, my doel, jou doel, ons doel, is daar die doele geïnkorporeer by God se doel. En wat is God se doel op die einde van die dag? Kom ons kyk na die eerste skrifvers vir vanavond. 1 Timoteus 2 vers 4. Lees dit asseblief saam met my. 1, 2, 3. Wat wil hy? Dat alle mense gered word en tot kennis van die waarheid moet kom. Alle mense, maak nie saak wie jy is nie, wie die grootste ateës is, die grootste satan is, die grootste verslaafde, of jy homoseksueel, of jy trans is, of jy dronkaard is, of jy leenaar is, of jy skinderbek is, maak nie saak wat het is nie. God wil hê dat alle mense tot redding moet kom, en tot die waarheid kom. Selfs die mense wat nou gevoel het, luister, ek is beter as die mense wat ek nou net genoem het, selfs jy moet gered word. Want alle mense is in sonde gebore. Elkeen van ons, die laaste een van ons, is in sonde gebore. So, dis nie te sê, my sonde is beter as jou sonde nie. Dat ek jou dit vertel. Want God het 'n doel. En sy doel is om sy seun in hierdie wêreld in te stuur. En dit bring my by ons, by een van die bekendste verse in die Bybel. Ons ken dit so goed, wat sê in Johannes 3:16. Want God het sy seun in die wêreld gestuur. Johannes 3:16, daar is Johannes 3:17. Oké, want God, wat so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hierdie stikkende gebroke donker wêreld. Jy moet 'n besluit maak. Is jy deel van die wêreld of is jy deel van God se koninkryk? Dis 'n besluit wat jy maak elke dag wat jy opstaan met asem in jou longe en bloed in jou are. Meneer en mevrou, daar's nie 'n bediening van die in-between nie. Ek kan nie met een voet hierso staan en met die ander voet daar nie. Ek moet 'n besluit maak. Volg ek God of volg ek nie God nie? En dit is wat hy vanaand vir jou wil sê. En baie keer dink ons God se doel is om ons te straf. As hier mense vandag is wat so dink, wil ek vir jou sê, jy ken nie die waarheid nie. Jy ken nie die gospel nie. Want ons eerste vers het gesê, hy wil hê dat alle mense tot bekering moet kom, ne? Alle mense moet gered word en tot kennis van die waarheid moet kom. Kennis van die waarheid. My Bybel sê, dis die waarheid wat jy ken, wat jou vry maak. Maar my mense ken nie die waarheid nie. Hulle weet nie dat Jesus is die weg, hy is die
waarheid en hij is ook die lewe nie. En hij sê, is die waarheid wat je ken, wat je gaan vry maak. Jy moet weet, daar is die waarheid. En daar die waarheid is gegrond in die evangelie van Jesus Christus. Dis die gospel. Wat sê die Bijbel is die gospel? Dis die kracht tot redding vir elkeen wat het glo. Die gospel is vir enige sonder. Dit is goeie nuus vir my en jou, om te verstaan, ek en jy is gebore in sonde. En ek en jy, in ons sonde, gaan ons nooit in die teenwoordigheid van God ooit kan kom nie. Maar God het iets vir skuldige sonders, soos my en jou gedoen, zodat ek en jy een dag hemel toe kan gaan. Nie net vir sekere persone nie, nie net vir heilige persone nie, nie net vir mense wat dink hulle is beter as ander nie. Vir elke persoon op hierdie aarde. Elke liewe persoon. Maar die vraag is, hoe gehoorsaam is jy? As jy dink God straf jou net, as jy dink God se doel vir jou lewe is dat hy jou net straf, omdat jy in deur moeilike tye gaan, luister wat sê die volgende vers, Johannes 3:17. Want God het sy seun in die wereld gestuur, nie om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. Kan ek 'n amen kry, woord en lewe? Nou, ek weet nie van jou nie, maar daar is my goeie nuus. As jy vanaand sê, ek voel die hele tyd veroordeel as in die kerk kom, ek voel die hele tyd veroordeel as ek die Bybel lees, hoor wat sê daai vers. Die Bybel is nie om daai om te veroordeel nie, hoor. Die Bybel is daar om jou te trek na 'n redder toe. Die Bybel is soos 'n boek, 'n gevaarlike boek, wat jou afstoot, hy bring jou nader aan die kraans, sodat jy 'n vrees moet hê om te sê, ek het iemand nodig om my te red, dat ek nie van die kraans sal val nie. En die Bybel gaan jou hoeveel keer waarsku, en hy sê, God wil hê dat jy gered moet word, hy sê, dat kennis van hierdie waarheid kan kom, want jy sien, almal van ons het 'n kwaal, almal van ons is in sonde gebore, en ons almal het 'n geneesheer nodig, ons almal het kwale, maar daar is net een geneesheer, daar is net een dokter, en hierdie dokter het 'n naam, en sy naam is die naam wat bo elke naam is, maar die Bybel sê, elke demoon sidder met die aanhoring van sy naam, hy is die lelie van die dale, hy is die son van geregtigheid, hy is die rots wat ewig staan, hy is die weg, hy is die waar, en hy is die lewe, hy is jou redder, hy is jou saligmaker, en hy is jou verlosser, hy is die oorwinnaar in die laaste stryd, en daar die oorwinnaar sê vanaand vir my en jou, hy ken jou op die naam, hy sien jou, hy weet alles van jou, en hy vra vandag vir jou, hoe lyk jou saak met my, want ek is jou redder, jy kan nie gered word dier hierdie ding of daai ding nie, jy kan gered word dier Jesus Christus. Kan ek amen kry? Kan ek amen kry? Amen. Kom on kerk, is lewe in hierdie plek. Ek gaan weer sê, pastoor Ronaldo sê altyd, die ou kerke sê, kerkstilte, mag dit nooit so hier by woord en lewe wees. Mag hulle sê, maak harder geraas as jy verby gaan, ne. Want dis hoe dit in die hemel gaan klink. Jy het die woorde, soos pastoor Ronnie is nog steeds in my ore, dis hoe dit in die hemel gaan klink. Soos dondersla, mense! Die halleluja's gaan wees, soos dondersla in die hemel, raak nou gewoon daar. Ja man, ons is verskillende mense, met verskillende persoonlikhede, en ons respekteer allemaal hierso. God is vir my en jou 'n geneesheer. Sy doel is om jou innerlik te genees. Mense, jy kan hoeveel psigiaters gaan sien, jy kan hoeveel boeke lees, wêreldse boeke lees, maar daar is net een wat jou innerlik kan genees. Dit is hoe jy ontwerp is. Jy is in sonde gebore, jy is gebore met 'n gat, waar jy nie kan sien nie hier binne, en dis net jou skepper wat daar die gat kan kom vul. Hoor wat sê die volgende vers, Lukas 5 vers 31 en vers 32. Toe antwoord Jesus hulle, toe antwoord die geneesheer hulle, toe antwoord Jehovah Rapha hulle, die wat gesond is, het nie 'n dokter nodig nie, maar die wat siek is. Hoor hierdie skrif, ja, is harde skrif hierdie. Ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is tot bekering te roep nie, maar sondaars. Come on, kan ek sien, is die sondaars in hierdie plek? Ek steek my hand op, eerste, en sê, Here, ek verstaan, ek is 'n sondaar, ek verstaan, ek het 'n redder nodig, ek verstaan, ek kan dit nie myself doen nie, elke keer wat ek dink, ek loop net die regte pad, en probeer ding op my eie wy doen, wat gebeur? Ek val weer van die pad af. Maar dankie vir die belofte, Here, dat die woord sê die regverdige, nie die onregverdige nie, nie die satanist nie, nie die ateës nie, hy sê die regverdige val 7 keer, maar staan elke keer op. En hy sê die goddelose struikel na net een raam. Mense, hoor wat sê God, sy genade is ver groter as wat jy kan bid of dink. Dis hoekom ek en jy in sy teenwoordigheid moet verander word. Ons moet tot bekering kom. En as die Bybel sê, as jy tot bekering kom, wat gebeur? Jy word weer gebore. Hoor wat sê Johannes 3 vers 7. Elke saak wat sy sonde is. En hoor hierso, is nie wat ek sê wat sonde is nie. Ok, is wat die Bybel sê wat sonde is. Lees jou Bybel. Ons almal is in sonde gebore.
Hy sê, moet jou nie verwonder dat ek vir jou gesê het, jylle moet weer gebore word nie. Jesus se woorde self. Moet jy nie verwonder as hy vir jou sê, word weer gebore nie. Want jy sien, dit is een van die middelpunte van my en jou geloof. As ons moet weer gebore word. Hoe word ek en jy weer gebore word? Jy sien, as ek en jy, my en jou sien in ons sondige aard, en ek en jy kom naby aan God, en ons sien hoe heilig God is, en ons sien dat God straf sonde met die doodstraf, en jy begin 'n berou te hê vir jou sondige lewe, of jy kan maar net aangaan soos wat jy aangaan, op jou eie termes, en jy kom in daai teenwoordigheid in, en jy besef, ek is 'n sondaar, Here, ek het 'n redder nodig, en jy maak daai besluit in jou hart, en jy sê, Here, ek weet, die drank gaan my nie red nie, ek weet, die dwelms gaan my nie red nie, ek weet, die pornografie gaan my nie red nie, ek weet, hierdie identiteit van die wêreld gaan my nie red nie, ek weet, daar is net een redder, en sy naam is Jesus Christus, en sy bloed is vir my genoeg, nie net vir nou nie, maar vir ewig en ewig en ewig, selfs nie net in hierdie lewe nie, selfs vir die ewige lewe, miljoene der miljoene der miljoene jare van nou af, sy bloed is vir jou genoeg man, sy bloed is vir jou genoeg, wat gaan jy met daardie bloed maak? Hy sê, jy moet weer gebore word, as jy weer gebore word, kom die Heilige Gees en hy kom woon binne in jou hart, die Bybel sê, dit is 'n geheimenis, die Heilige Gees kom lewe binne in jou hart, en hy begin 'n proses binne in jou, en daardie proses is God se doel, God se doel, God se ware doel met jou, en daardie doel kry ons in ons in Romeine 8 vers 29, wat sê, want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer, om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eersgeborene kan wees onder baie broeders. Wow. God se doel. God se doel is dat hy jou vorm. Dat hy jou vorm na die beeld van sy seun. As jy nie weet hoe lyk die beeld van sy seun nie, ek wil jou vra dat jy begin erns maak met hierdie boek. Gaan lees die evangelies. Gaan lees die Nuwe Testament. Jy sal hom in die Ou Testament ook vind. Hy is net weggesteek in die Ou Testament, maar hy is geopenbaar in die Nuwe Testament. Maar as jy wil weet hoe die beeld van hy lyk, luister, kom ek sê vandag vir jou mense. Mense, het een van die ergste ding wat in hierdie wêreld kan gebeur. Hy sê, mense het so verkeerde persepsie van wie God is. Mense verstaan nie die essence van die gospel nie. Hulle het so 'n verkeerde persepsie van wie Jesus is. Want hulle ken nie die waarheid nie. Want jy sien, as jy die waarheid ken, sal jy vry maak, en jy sal gered word. Want hoekom? Daai skrif sê, die doel is, dat God wil hê, dat alle mense gered moet word. Nou, ek wil vir jou vandag vra, die slegste persoon wat jy aan kan dink, ek vra van jou, die slegste persoon wat jy aan kan dink, ok, moet nou nie dink aan iemand by Eskom, nou nie, nie nou nie, ok, of enige politieke mense nie, ok, maar dink aan die slegste mens wat jy aan kan dink, daai mens val ook in die kategorie van alle mense wat God wil red. Want dis hoekom dit so belangrik is vir my en jou, dat ek en jy gevorm sal raak na die beeld van sy seun. Nou ek wil vandag vir jou sê, as jy jou Bybel lees, sal jy sien dat Jesus het nooit 'n sondaar veroordeel nie. Weet jy dit? Jesus het nooit na 'n sondaar gesê, jou sleg gemors nie. Weet jy wat het Jesus met sondaars gedoen? Hy het hulle opgetel. Weet jy met wie was Jesus se fights? Dit was met die godsdienstige, religieuse systeem van die dag, die fariseers. Hulle wat die sondaars veroordeel het, hulle wat vinger gewys het. Jesus het vir hulle gesê, julle wit gepluisterde grafte, hulle wat na ander kyk en sê, julle is gemors, julle kan nie gered word nie. Jesus het met hulle gefight. So ek wil vir jou vra vandag, fight jy met mense wat miskien nog in sonde is? Fight jy nog met mense? Luister, jy moet vir mense die waarheid vertel. Want om die waarheid vir mense te vertel is ware liefde. Mense sê, nee, as jy lief is my, los my net uit, dat ek my sonde kan pleeg. Nee, jy moet vir mense vertel, ek is lief vir jou en ek wil nie jy met hel toe gaan nie. Dit is die liefdevolste ding wat jy vir iemand kan doen. Stop jou verkeerde leefstyl. Draai na God toe. Draai na God toe. Ek wil vandag vir jou sê, ek wil nie hê jy moet opeindig in die hel nie. Moenie kompromie maak met die dinge van die Here nie. Stop jou wêreldse lewe en kom na Jesus toe. Kom in sy teenwoordigheid, want jy sien is in sy teenwoordigheid wat jy verander word. Dis in sy teenwoordigheid wat jy getransformeer word. Jy word meer soos hy, jy lyk meer soos hy, jy klink meer soos hy. Hoekom? Want sy doel is dat jy gelykvormig raak na die beeld van sy seun. En jy begin die dinge doen wat hy gedoen het. God stuur sy seun na hierdie wêreld toe om vir my en jou 'n voorbeeld te wees. Nou ek en jy het vandag weer 'n groot geleentheid hier so by Woord en Lewe met 'n doopdiens. Om Jesus te volg.
Jesus kom stel die voorbeeld, ons weet nie baie van sy lewe af nie, ne? Ons weet hy is gebore hy is toe Egypte toe, dan sien ons weer op 12-jarige ouderdom het hy in die sinagoge gepreek, sy maal het hom sommer gelos, he. Lekke familie daai gewees, ne? Sy maal het hom sommer vergeet en 'n paar dae later het hulle eers agtergekom, hy is weg. En ja, so as jy dink jou familie so was weird, ek dink Jesus se familie was ook 'n bietjie, hulle tot hulle kind vergeet, okay, alright, so dit is doodgewone mense, alright. Op die einde van die dag kom Jesus, kom hy op die sien, in Matteus 3 en Lukas 3, waar, by sy doop. En in Matteus 3 vers 13 tot vers 17 wil ek graag vir jou lees vanaand. Vers 13 sê, op die dag het Jesus van Galilea af by die Jordaanrivier aangekom, om deur Johannes gedoop te word. Maar Johannes wou hom keer, u behoort my toch veel eerder te doop, het hy gesê, dit is ongehoord dat u nou na my toe kom. Maar Jesus het hom geantwoord, wag nou, ons moet God se wil juis op hierdie manier gehoorsaam. Daarom het Johannes hom tot die doop toegelaat. Jesus sê vir hom, hy sê, ons moet God se doel, juis op hierdie manier gehoorsaam. Na Jesus se doop het hy dadelijk uit die water geklim. Net daar gaan die hemel toe vir hom oop. En hy sien hoe die gees van God soos 'n duif op hom neerdaal. Daar kom toe 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Kan ek gou gevra? Jy hoef nie, is baie donker, ek kan jou nie sien nie. Hier is iets wat jy vir my doen nie. Maar kan ek dit gou sien met hande, wie is gedoop? En ek praat nie van baba doop nie, ek praat van die doop van die bekering. As jy dink soos groot, klein doop en groot doop nie hoor. As jy dink soos klein doop en groot doop nie. Dis die doop van die bekering. Is daar die besluit wat jy maak, wat jy sê, ek volg Jesus. En Jesus is gedoop hoe? Op 30-jarige ouderdom. En ek en jy moet Jesus volg. Jesus sê, ek het nie gekom, Jesus het nie nodig om gedoop te geword het, omdat hy 'n sondaar was nie. Maar hy sê, die Bybel sê om geregtigheid te vervul. Wat beteken dit eintlik in hierdie konteks? Hy sê om vir jou en my 'n voorbeeld te wees. Want die ding is, as ons gedoop word, sê die Bybel, in Romeine 6 en Kolossense 2, sê hy, as ons afgaan met die water, want doop is baie duidelik, dis onderdompeling, die Griekse woord is baptizo, en dit beteken onderdompeling, en hy sê, as jy gedoop word en jy gaan af, betsê dit sterf in jou ou lewe, jy sterf in jou sonde, wat gebeur is 'n graf, met 'n grafsteen, en daar die grafsteen is soos 'n monument, jy gaan terug na die monument, waar jy onthou, iemand het hier gesterf, maar jy ook onthou ook, dat iemand het niet opgestaan in 'n nuwe lewe saam Christus. Want 2 Korintiërs 5:17 sê, as iemand in Christus is, as hy die Here van jou lewe is, as iemand in Christus is, hy sê, is jy 'n nuwe skepsel, hy sê, die ou dinge het verby gegaan, man, hy sê, kyk, dit het alles nuut geword, jy kry 'n geleentheid om in daardie doopbad in te gaan, in daardie graf in te gaan, en sê, weet jy wat, ek is genoeg gehad van my ou lewe, van ou pyn en ou hartseer, wat ook al gebeur, jy kan in elk geval niks van jou verlede terugbring nie, jy moet leer om jou verlede te prosesseer, maar as jy nie kan nie, is vandag vir jou 'n gulde geleentheid, om te sê, ek volg Jesus in sy dood, maar nie net in sy doop nie, maar ook in sy opstanding, amen. Jesus is verheerlik op sy doopdag. Hy is ons voorbeeld. En hoor wat sê die volgende skrif in Romeine 8 vers 30, en hy sê, en die wat hy van tevore verordineer het, die het hy ook geroep, en die wat hy geroep het, die het hy ook regverdig. En die wat hy regverdig het, die het hy ook verheerlik.